services nog elke dag uit die huis uit gewees. Hoe beleef ek God in die lockdown tydperk? Stil. Nie dat hy nie hier is nie, maar rustig. Vreedsaam. Hy is in beheer. Dis ok. Hy weet wat aangaan en hy sal vir ons help vir ons dit nodig het. Toe ek dink ek is alleen in hierdie tyd, vlieg daar 'n duifie in en sy kom maak 'n nisie in my huis. En ek is so bly, want nou weet ek is nie alleen nie. Op hierdie wyse het die Here ook voorsien. Ek dank hom. Reels baie streng deur op elke dag 'n masker te dra. Maandag se masker, Dinsdag se masker, Woensdag se masker, Donderdag se masker vir die maskerbal. En die belangrikste masker is die corona masker. Goeiemôre almal en welkom by ons 6de huiskerk. Heerlik om die verhale uit ons geloofsfamilie te hoor en sommer net te beleef hoe mense ook in hierdie tyd die Here ervaar en die Here raak sien in hulle elke dag se lewe. Wat kan jy verwag vandag van ons huiskerk? Wel, vir die eerste keer gaan ons uit ons dominee se huise uit bietjie vertel hoe dit by ons gaan in lockdown. Daar's 'n spesiale boodskap vir ons kinders. Dan gaan dominee Stefan vir ons 'n lekker stuk van die woord pak en vir ons uitrol, sodat ons dit kan invat in ons lewe in. En dan is daar 'n baie belangrike boodskap van ons bedieningspan af, wat ons hoop jy na gaan luister. En dan 'n klompie belangrike nuus vir die tyd wat kom. So, kuier gerus saam met ons. Ons sien uit daarna om sommer net hierdie paar minute saam met jou te wees. Om te begin, kom ons herinner onsself daaraan, dat die Here ons by mekaar geroep het. Ons is verstrooi, maar ons is nie verower nie. So ek wil jou nooi om vir 'n oomblik bewus te word van God se teenwoordigheid. U is die Alfa en die Omega. U is die begin en die einde. Die God wat is, die God wat was en die God wat tot in ewigheid sal wees. Die Almagtige. Ek groet jou in die wonderlike naam van die Here Jesus Christus. Mag jy die vrede en die vreugde ervaar wat God aan ons skenk. En mag die Heilige Gees ons vanoggend, wanneer ons ook al na hierdie video kyk, saam bind in Jesus se naam. Ek wil jou nou om nou te luister na 'n lied wat Karel en Gawie vir ons voordra. Dit is 'n lekker lied om saam te sing. Jesus groot bo almal. Geniet dit en beleef God se teenwoordigheid daardeur. Oh.
In die oggende begin ons met 'n lekker koppie koffie en selfs tuisgemaakte beskuit. In die agtergrond is ons bordspeletjies. Ons speel graag na aandete bordspeletjies. Katan is ons gunsteling op die oomblik. Kom, ek gaan wys vir jou waar my kantoor is. Ons dag verloop gewoonlik sodat ons teen 7:00 gereed is om die dag te begin. As ons klaar geoefen het, dan begin die kinders met hulle skoolwerk en Ilana is dan ook hier doenig as sy nie uitgeroep word vir 'n noodgeval nie. Op die oomblik is sy nie so besig nie, so sy kry kans ook om die kaste reg te pak. Sy sê die kaste was lanklaas so netjies gewees. Hierso is my kantoor waar ek tyd spandeer. Dit is my lekker om ook vir jou te wys hoe ons lewe ook lyk in hierdie tyd. Vertrou dat dit ook daar waar jy is met jou ook goed gaan. Nou ja, hoe lyk lockdown in die venterhuis? Ek is seker dit lyk maar net soos in elkeen van julle se huise. Berge skollegoed, lyne vol wasgoed, vloere wat gevee moet word, lyk dit vir my 5 of 6 keer 'n dag. Ons probeer uitpak en skoonmaak, goed waarvoor ons nooit tyd kry nie. Die belangrike goed weggooi wat ons al jare saam met ons dra. Ons probeer oefen. Ek het die voorreg om fiets te kan ry op die kerkterrein. Ons is baie dankbaar daarvoor. Ons as gesin oefen saam, probeer so 'n bietjie 'n gewig of 2 ronddra om die tyd sinvol te gebruik elke dag. En dan werk ons partykeer saam buitekant onder die afdak by die buitetafel en ander kere apart van mekaar net om 'n bietjie spasie te kry. In my studeerkamer is waar die diep dinkwerk gebeur, waar ek soek om die Here se teenwoordigheid te beleef, waar ek wil hoor wat die Here vir ons as geloofsfamilie sê en probeer om saam met my kollegas die engine van ons geloofsfamilie so in die agtergrond aan die gang te hou. Baie bekommernis, 3 van my familie wat saam in die huis is, verdien nie tans inkomste nie. Maar ook baie vreugde, nuwe verhoudings, diepte, nuwe tyd om sommer net by mekaar te wees en saam te wees, saam kos te maak, saam te speel en saam te lag. En die geleentheid om die Here te beleef. So ons lockdown en jou lockdown, ons gaan vasbyt en ons gaan hom deursien en ons gaan deel met wat voor lê in die vertroue op ons Here. Hallo almal en welkom by die wagtoring. Ons noem hierdie plek in ons huis die wagtoring, want tydens lockdown kan ons van daai punt af alles sien wat belangrik is in ons huis. Eerste belangrike ding, die kombuis. Ons spandeer omtrent 3/4 van ons dag hierso. Nooit besef hoe baie ons kinders eet nie. Ons weet dit nou. Ek vermoed die helfte van die skool vir ons gaan vir kos. En krities belangrik voorlewing in ons kombuis. Ons koffiemasjien, baie dankie Cornay Moman, beste geskenk ooit. Hierso het ons 'n hot desk. Ek het met die skof te werk. So die persoon wat hier werk, moet ook na die kinders kyk. Wat beteken die persoon wat eintlik geen werk nie? Die ander persoon wat nodig het om diep te fokus, werk hierso in die kantoor. Hierso is ons dagbeplanning vir elke dag. Ons hou dit fresh. Op die stadium is die kinders buite en nou dan gaan ons ietsie drink en dan is dit slaaptyd. Hierdie is die gemeenskapsaal. Dis nou 'n televisiekamer. Vroeger vanoggend was dit 'n dansmuis studio gewees. Weereens krities belangrik voorlewing, die Wild Earth Live Safari wat ons elke dag kyk. Baie dankie aan my niggie Lenay en haar man Louwelen wat ons hier aan voorgestel het. Kom ons kyk sit, Talamba die luiperd, maak alles beter. DJ en vriende, DJ. So let's all my stuff. Hier's 'n lyn hierso. Aan daai kant werk en aan hierdie kant speel. So kom kyk waar speel ons. Welkom by Frozen se Arendelle. Ons twee poppe se pophuis. Girls, kom sê gou hallo vir almal. Hallo geloofsfamilie. Jy moet baie gae eet. Hallo almal. Dan sê braai plek. Nou gaan ons braai. Ek doodseker, dis terapeuties vir lockdown. Ons stoep is ook die Wolwespruit bergfietsbaan vir ons kinders. Aan hierdie kant het ons Happy Island water play park. Dis eintlik maar net ons besproeiingsstelsel waar die kinders kan hardloop. Daar in die hoek het ons dans. En natuurlik agter die kamera my pragtige vrou Marie. Hallo julle vir die opname. So, deel van ons familiediens elke oggend of elke Sondagoggend is om 'n kindermoment te hê. So kinders, hierdie is julle moment. Luister mooi wat tannie Trudy vir julle sê. Hallo julle. Vanoggend wil ek baie graag vir julle ietsie prakties wys van die groot verskil wat dit kan maak as ons besluit om Jesus se hand vas te hou in ons lewens. Kom, ek gaan wys julle.
Die melk wat ek in die bakkie gegooi het, verteenwoordig ons lewens op 'n skoon bladsy, sonder enige iets wat ons probeer verander of doen. Dan, die druppeltjies kleursel, verteenwoordig die verandering wat ons probeer in ons lewens doen, sonder Jesus hulp. Julle kan dan nou sien, as ek dan nou self verandering in my lewe probeer bring, sonder Jesus hulp, dan is dit nogal baie moeite. Ek moet baie, baie rondgaan om die verandering oral in my lewe te kry. En dit lyk ook nie so baie mooi nie. Maar, as ek besluit om my hart vir Jesus te gee en Jesus se hand vast te hou in die verandering wat ek nodig het in my lewe, kyk net wat gebeur. Sonder moeite verander Jesus jou hele lewe oralster oor. Onthou in Matteus 28 het Jesus vir ons gesê dat hy sal altyd by ons wees tot die einde van die wêreld. So ons sal nooit alleen wees. Kom ons hoor wat sê oom Stefan verder hieroor. Krisisse is nie goed vir 'n mens se geloof nie. Of dalk is dit. Hoe sal ons weet? Feit is, die wêreld ken krisisse. En besmoontlik is die grootste krisis van die moderne era die een waarin jy en ek onsself pas bevind. Daar is niemand wat nie weet van corona nie, wat nie spekuleer, wonder, pyns en swaar kry in hierdie tyd nie. Almal verloor. Dis 'n tyd van verlies vir meeste mense, inkomste, geld, werk, gesondheid, nabyheid van ander mense. En miskien die grootste vraag wat meeste ouens vra, hoe gaan die wêreld lyk? En tussendeur, die vraag, kan ek dit vra saam met jou vandag? Gaan my geloof dit maak? Jy en ek is pas verby Paassondag. En tog is die twyfel, die wonder, die onsekerheid nie met eens weg, omdat ons saam met Jesus by sy leë graf was en ander kan die leë graf fees gevier het nie. En weet jy wat? Dit is nie heeltemal uniek nie. Twyfel is min of meer 'n deel van geloof. Ja, jy het reg gehoor, twyfel is soms ook deel van geloof. Oor en oor hoor ons en ook in hierdie dae dat mense vir mekaar sê, moenie bang wees nie. En dat mense mekaar bemoedig met Bybeltekste, die Here is by ons. Wonderlik, dis reg so. En tog die waagmoedige realiteit dat twyfel ook in 'n tyd van corona met ons elkeen is. Ek onthou in die Tweede Wêreldoorlog, Paul Althaus, hy was 'n baie bekende Duitse teoloog, toe het hy eendag geskrywe in die hart van daai oorlog waar miljoene mense dood is. Het hy dit op 'n dag toe sy geloof geskit is, het hy dit uitgekreet in 'n boek. Ek weet nie aldag of ek glo nie, maar ek weet in wie ek glo. En dis die ding, mens moet iets met twyfel doen met wat ek wil noem post-opstanding twyfel, post-opstanding blues. Kan ek 'n bietjie verduidelik? Ek wil saam met jou so vir 'n oomblik 'n draai maak in Markus hoofstuk 16. Net nadat ons Here Jesus se graf leeg is en die klip weggerol is, kom die vroue daar by die graf. En dan hoor ek dat hulle 'n jong man met wit klere aan die binnekant daar sien sit. En hierdie ouetjie, terwyl hy daar sit, toe besef hulle, o, vet, hierdie is dalk 'n engel. Hulle skrik vir hulle self boeglam. En dan sê hy vir hulle, moenie skrik nie, moenie geskok wees nie, in ons taal moenie bang wees nie. En ek dink die vrouens sal vir hom sê, is maklik vir jou om te sê, ons kom by 'n graf aan wat vol moet wees en nou is hy leeg en nou sit jy hier en jy lyk nie soos Jesus nie. Wat gaan aan?
totale onzekerheid, post-opstanding. Hy sê vir hulle, wacht, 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 julle soek Jesus van Nazareth, wat gekruisig is. Hoor hier, hy is uit die dood opgewek. Hy is nie hier nie. Wat een boodskap, denk jy gauw vir oomblik in hierdie vrouwe se omstandighede in. Hulle kom met reukolie om in hulle oë die gestorwe Jesus se lichaam te balsem, te salf, moet lekker ruik olie te laat goed ruik, en hier kry hulle leeg graf, en binnen iemand wat hulle sekerlik later uitgewerk het, een engel is, en hy sê vir hulle nie, hy is nie hier nie. Ek meen, hoe sal jy dit gevat het? En dan hoor hulle, hy het opgestaan, en hy is weg. Die dood kon sy grootste gevangene nie hou nie, dit het ons op Paassondag vir mekaar gesê, maar nou, waar is hy? En dan sê die engel vers 7, die jongman met die wit klere, in Markus 16 vers 7, maar gaan sê vir sy disciples, en in die besonder vir Petrus, hy gaan julle vooruit na Galilea toe, daar sal julle hom sien, soos hy vir julle gesê het. Net soos in Johannes, in die Johannes Evangelie, waar dit met Maria Magdalena gebeur, is hier die vrouwe die eerste getuie is. Die vrouwe wat sien wat hulle nie verwag het om te sien, die namelijk een leeg graf, wat beleef wat hulle nie verwag het om te beleef, die namelijk een engel, en een engel wat een boodskap verleid, hou op huil, by wijse van spreke, hou op bang wees, en gaan. Gaan praat met die disciples, gaan vertel vir hulle goeie nuus. Kruis is kaal, die graf is leeg, Jesus het opgestaan en hy lewe. Jy sou gedink het, hierdie vrouwe sal uit hulle vel uitgespring het van opgewondenheid. Niks daarvan, jy hoor net wat sê vers 8. Hulle het uit die graf gegaan en weggehardloop, terwyl hulle gebewe het van die skrik. Hulle het vir niemand iets gaan vertel nie, want hulle was bang. Dis een van die tekste wat ons baie keer so 'n bietjie verby lees. Ons luister nie altyd hierna nie. Ja, ons vertel graag en ons moet my nie verkeerd verstaan nie, ons moet vir mekaar vertel, die Here het opgestaan, die dood kan hom nie hou nie. Maar weet jy wat? Die eerste persone wat het hoor, is bang. Selfs met hierdie goeie nuus in hulle ore, selfs met hulle oë wat sien, die graf is leeg. Ook hulle hoor, ook hulle sien, en toch is hulle bang. Die vrouwe, wat by die engel die troosboodskap hoor, gaan preek, hardloop weg. Die eerste gestuurdes word die eerste vlugtelinge, by wyse van spreke. Ja, ons onthou in die Johannes Evangelie, onthou jy, die mans het hulle self gaan toesluit, lekker dapper. Die vrouwens het ten minste nog lockdown gesystap, hulle het na die graf toe gestap, terwyl die mans net gebewe het en bang was. En dan is hulle ook bang. Maar hier is een ding, hier is een kinkel in die kabel, as ek het so mag sê. Hierdie vrouwe het toch gaan praat. Baie van die eerste manuskripte wat ons van Markus het, en dis hier nou ons gesprek nie, eindig juis by vers 8. Met die vrouwe wat bang is en weghardloop, en nie praat nie. Maar luister, hierdie geheim is te groot om te bewaar. Jy kan nie hierdie story stilhou nie. Die engel sê, gaan praat, hulle sê, ons gaan nie, maar hulle het, die story het gebreek, hulle het toe gaan praat, hulle het hulle vrees oorkom. Hoe? Jawel, om in die opgestane Jesus vast te loop, om sy story te hoor, om met sy engel geconfronteerd te word en later door homself. Dit is die lewe, dit is die medisyne vir vrees, die dosis wat jy moet inneem in 'n onseker wêreld. Niks is meer onseker as wat hierdie vroue beleef nie. Ek meen vir die heel eerste keer, kan jy dit glo, die heel eerste keer in die geskiedenis is die graf leeg op die derde dag van iemand. En die engel sê, hy het opgestaan. En die engel sê, gaan praat. En uiteindelik doen hulle dit.
Maar weet je, daar is nog een voorbeeld, want ook jou graag voor een paar oomblikke wil nooi. Dit is Matteus 28. Ons allemaal ken die super, super mooie woorden. En ek moet bely, dis van my gunsteling tekst in die Bijbel. Daar waar Jesus in vers 20 sê, sy heel, heel laaste woorden. Kijk, ek is bij julle al die dagen tot aan die einde. Maar net voor dit, Matteus 28, daar vanaf vers 16, hoor ons dat Jesus inderdaad, soos wat hy in die Markus evangelie en Matteus doen, vir sy disciples in Galilea by die berg wag. En as die disciples soms sien, hoor nou hierdie woorde, Matteus 16 vers 17, ons nou gehoor wat met die vrouwe gebeur het, maar nou is die 11 disciples, volgens vers 16 van Matteus 28, by die berg waar Jesus hulle beveel. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid. Maar dis nie al nie. En dan staan daar, party het getwyfel. Post-opstanding blues, post-opstanding vrees. Selfs gelowiges, mense wat die leë graf beleef, wat die Engelse woorde beleef, is nog steeds bang. Selfs die disciples wat Jesus sien, hulle kan sien, dis hulle Here. Hulle het meer nodig om saam met Thomas van nou die dag daar in Johannes 20 nog een chirurgische prosedure te wil uitvoer, deur hulle hande in die spykermerke te druk in Jesus' hand en hulle hande in die sy in te druk nie. Hulle weet is Jesus en hulle twyfel. Dit moet vir Jesus hard wees. Dit moet vir Jesus hard wees om met disciples te werk soos Thomas wat twyfel, Petrus wat om verloon, Nathaniel en Filippus en die ouens wat vra, kan ons net een keer vir God sien? En nou, op die berg, Jesus is op die punt om terug te gaan na sy vader se huis. En weet jy wat doen sy disciples? Party twyfel. So weet jy wat? Ek en jy is in goeie geselskap in coronatijd, as ons sê, Here, ons weet nie. Here, ons weet nie hoe gaan ons werk heen nie. Ons weet nie hoe gaan ons leef nie. Ons weet nie wat lê vir ons voor nie. Ons is in die geselskap, uitgeleese geselskap van die disciples. Gelowige twyfelaars. Maar wat vir my die mooiste is, en kan ek jou aandag nog vir so een oomblikkie vra. Die mooiste is, hoor net wat doen Jesus, hy kom toe nader. Matteus 28 vers 18, hy kom toe nader en hy sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde, gaan na al die nasies toe, maak hulle my disciples, doop hulle leer hulle, jy ken hy woorde. Aan my is gegee alle mag en onthou en kyk, letterlik, let op. In die Grieks, gee aandag, hier is vir julle een nota, wat julle in julle hart tussen brandkluise moet bere. Ek is by julle. Nee, nee, Jesus raas nie met sy disciples nie, hy raas nie met die corona generatie wat wonder en twyfel en bang is en een bietjie hooploos is nie. Hy sê vir ons, ek is by julle, al die dae. Elke dag. Hoe lang? So lang soos wat het vat. Hoe ver? Tot by die einde. Tot by die wenstreep. Is ek by julle. Die vraag is nie, hoe gaan ons het maak nie? Die vraag is, lyk vir my, wie is by ons? Wie is by ons? Dis die vraag van die opgestane Here aan sy twyfelende kerk. Weet jy dit? Ek kom nader na jou toe, al twyfel jy. Ek kom nader na jou toe, al aanbid jy my. Ek is by jou. Nie met 'n verwyd nie, nie met 'n rotang nie, nie met 'n uitsorteer regsien sessie nie, nie met 'n projeksie oor wat voorlê nie. Al wat jy van my behoort te weet in die tyd van corona, aan my is gegee. Wat? Alle mag in die hemel op die aarde. Jy noem my Here. Ek is dit. Gelukkig is jy, as jy die volgende woorde ook hoor. Onthou, kyk, let op, ek, die Here, is by jou, al die dae,
tot aan die einde. So, twyfel loop hand aan hand met krisisse. Maar dis nie al nie. Geloof loop hand aan hand met krisisse. Maar dis nie al nie. Die Here is in die krisis. Nog altijd, hy blink uit in krisisse. Hy loop ligvoets bo op elke stormwater. Hy is ook hier. En toe kom hy nader. En toe sê hy, ek is by jou. Al die dae. Tot aan die einde. Hoor die woord van die Here. Glo die woord van die Here. Kom ons bid. Here, dankie dat ek die woord vandag kan hoor, dat ek het myne kan maak, saam met die vroue daar by die graf en saam met die disippels op die berg. Dankie Here dat U opgestaan het en U leef en dat U by my is. Amen. Wat 'n voorreg om die woord helder en duidelik in ons leven te hoor inspreek in hierdie tyd waarin ons leef. Dit is 'n tyd van geweldige verandering. Die ongemak van die lockdown en die krisis wat vir ons voorlê rondom infeksie van die virus is maar 'n gedeelte van dit wat verander het in ons samelewing. Op 'n manier het hierdie wêreldwye pandemie ons westerse samelewing eintlik onherroepelik verander. En ons beweeg in 'n tyd in wat absoluut onvoorspelbaar is. Ons het nie 'n idee hoe dinge in ons land en oor die wêreld gaan lyk na die lockdown en nadat die pandemie uitgewoed het nie. Baie voorspellings en baie verskillende mense wat allerhande portuine wil vertel, maar eintlik wat ons vir mekaar moet sê is, ons werk met 'n toekoms wat vir ons totaal onbekend is. In ons geloofsfamilie maak dit natuurlik 'n geweldige verskil, want ons moet as leiers in ons geloofsfamilie moet ons op 'n manier die pad vorentoe ook kan kaart en kan sien hoe gaan ons geloofsfamilie werk en lyk nadat ons weer kan uit ons huis uitkom en nadat ons weer miskien ergens later in die jaar in 'n groot bijeenkomst kan saam wees. En dit is nogal 'n moeilike ervaring. Dit hou ons laag op ons knieë, dit hou ons mond en ons ore teen die Here sodat ons nie praat wat ons nie gehoor het nie, nie hoor wat ons nie moet hoor nie. Die vraag wat ons osself moet afvra is, hoe lyk en leef ons geloofsfamilie in die tyd wat kom? Want die tyd van huiskerk gaan verby, vriende. So lekker as wat dit is, hou dit ons ook uit mekaar uit en is 'n manier van edutainment, sê die Engelsman, wat nie kerkwees is nie. Dis 'n tydelike manier om iets van mekaar te beleef. Maar God het ons geroep om 'n liggaam te wees, om 'n familie te wees. En die vraag is, hoe gaan ons in die volgende weke en maande dit reg kry om saam 'n familie te wees? Want ons is opgewonde. Ek weet nie van jou nie, maar ek kan nie meer wag om vir jou te sien nie. Ons is opgewonde om mekaar te sien. En hoe gaan ons waarlik geloofsfamilie wees in die tyd, in die weke en die maande wat kom? So, ek wil 'n woord vir jou leer. En die woord is kleinkerk. Ons praat van huiskerk na kleinkerk. So, een van die goed wat ons aan dink is, dat ons in die volgende week of 2-3 ons geloofsfamilie gaan opdeel in beheerbare groepe. Daar is so ongeveer 40 groepe wat ons geïdentifiseer het in ons geloofsfamilie. Min of meer naby mekaar, kleiner groepe. Ons gaan iemand vra om in hierdie kleiner groepe bietjie te koördineer en bietjie leiding te neem. Gewoon sodat ons nader aan mekaar kan kom. Gewoon sodat ons nader kan kom aan die nood en die behoeftes wat ons eers gaan sien wanneer die tyd van die lockdown verby is in die volgende maande wat kom. Dat ons mekaar se vreugdes kan deel. Ons gaan dalk eers op 'n digitale manier oorskakel na ons klein kerke toe. Ons gaan dalk eers so 'n bietjie spasie skep vir daai tyd wat ons onseker gaan wees. Hoe gaan ons nou uit ons huis uit kom? Kan ons by ander mense kom? Kan ons by mekaar kom op een of ander manier? Ons weet wel dat ons in 'n fase gaan ingaan waar ons nie meer as 50 of 100 mense saam kan wees. En die planne wat ons probeer maak en dit wat ons verstaan is dat ons gaan moet probeer om by mekaar uit te kom. Weliswaar in 'n klein kerk, op 'n kleiner manier as wat ons gewoond was. Totdat die Here vir ons weer die wonderlike genade skenk dat ons saam kan kom in ons gebou, saam kan kom op plek waar ons allemaal saam is om die Here te loof en te eer. So ons wil jou aanmoedig
As jy idees het, as jy saam met ons wil dink oor hoe kan dit lyk in die toekoms, ons is op 'n plek in die geskiedenis, ons is op 'n tyd waar eintlik alles nuut is en ons eintlik van vooraf vir Peel van Reyneveld geloofsfamilie hier moet neersit op 'n manier wat gaan werk in die tyd wat kom. Maak gebruik van ons WhatsApp lyn, stuur vir ons gedagtes, stuur vir ons idees, luister saam met ons na die wil van die Here en soek saam met ons na die toekoms. Dit is 'n avontuurlike reis wat ons saam aanpak en ons kan nie wag om dit saam met jou deur te sien. So daar's twee belangrike goed wat ek graag wil hê jy moet weet. Die eerste is kontak. Maak seker dat jy jou besonderhede by ons het. Al is dit net 'n selfoonnommer. Maak gebruik van die WhatsApp groep. Stuur jou naam na die WhatsApp groep toe en stoor die WhatsApp nommer op jou foon as Peel van Reyneveld geloofsfamilie sodat ons vir jou kan broadcast. Ons kan nie broadcast as jy die nommer nie op jou foon het nie. Dan gaan jy niks van ons hoor nie. En ons wil verskriklik graag met jou kommunikeer. Skryf in by die YouTube video kanaal. Maak seker dat jy by ons webwerf inloer en seker maak dat jy die boodskappe kry wat ons bekry. Hak in op ons Facebook. Dis belangrik dat jy deel is, dat jy kan hoor. Dis al wat ons het om met mekaar te kan kommunikeer. Tweede ding is, maak gereed om dit wat jy het, jou gawes en talente, beskikbaar te stel in die tyd wat kom. Ons gaan nodig hê om mense te help. Mense in ons eie gebied, in ons eie geloofsfamilie, in ons eie gemeenskap en ook ander mense. Ons is saam in hierdie boot. Ons kan nie in die een hoek sit en kyk hoe die ouens in die ander hoek probeer om 'n gat in die bodem heel te maak. Dis ons boot. En ons gaan vir jou uitnooi om ergens met dit wat jy kan doen, dit wat jy die vermoë het om te doen, vir mense te kan help. Reyne gaan vir ons bietjie help oor 'n paar ander praktiese goed wat ons in die tyd kan doen. Oomblikke soos hierdie is skaars en kosbaar tydens lockdown. Hy is stil, koffie is gebring en onmiddellik gaan ons gedagtes na wat gaan ons volgende doen. Nou, op ons website pvr.co.za, nie oorgedoen net so terloops as jy nie onlangs op hom was nie, is daar 'n bladsy met die naam Lockdown Help. Ten minste 10 goed wat jy nou onmiddellik kan doen om jou te help om net so 'n bietjie kreatief te dink in lockdown tyd. En ons het links na ander webbladsye en ander artikels met 'n klomp doende goeders vir jou as individu, vir julle as gesin of vir julle as huishouding. En ek is doodseker om op pad pvr.co.za toe sal jy 'n klomp ander nuttige goeders ook raakloop wat mense kan doen in lockdown tyd. Onthou, beste advies wat nou maar vir ons almal gegee word in hierdie tyd is bly besig. Ons wil jou graag in hierdie tyd ook probeer help en daarom op ons webwerf www.pvr.co.za is daar inligting vir besigheidshulp. Ook wil ons graag jou uitnooi om kontak te maak met ons. Ons leraars en beraders is beskikbaar hierdie tyd. Gaan ook na ons webwerf toe en kry ons kontakbesonderhede ook op die webwerf. En laastens, gaan teken ook in op ons Facebook bladsy PVR Geloofsfamilie waar ons ook 'n klomp inligting plaas en ook op hierdie manier met jou wil kontak hou. Goeiemôre vriende. My naam is Michael Letsel en ek is die gemeente se geldgeselser. En gewoonlik is daar 'n klomp mense wat te vrees het om voor mense te praat, maar laat ek vir julle vertel om met 'n kamera te sit en praat is ook nou nie 'n pretrit nie. En ek dink die rede daarvoor is omdat hierdie boodskap se ryk afstand baie groter gaan wees as gewoonlik. Ek is seker julle soos ek weekliks verstom met ons leraars se arbeid agter die skerms. As ek myself tot verhaal kon kry, dan is dit weer tyd vir huiskerk en dan bedien hulle ons weer met interessante iets wat ons nie self van kon dink nie. Dit is ook so dat die kerk se werksaamhede grootliks nog steeds aan die gang is. So dis maar soos die een, die water is doodstil bo, maar die voete is wild besig aan die onderkant. Net 'n bietjie oor ons geldsaake. Ons gemeente se geldsaake is omtrent so 5/6, 1/6 verdeel. So 5/6 van die geld kry ons in met 'n gereelde dankoffer in die terme van 'n EFT of 'n ankerbydrae soos ons dit noem. En ons het baie goeie vordering gemaak. Daai inbetalings is elektronies. En ek dink nou met die grootskaalse verskuiwing na elektroniese bediening is dit ook tyd dat ons beursies bietjie aanlyn vat in die vorm van ons kollekte. So ongeveer 1/6 van ons kerk se inkomste word gemaak in die vorm van harde kontant en dis met die weeklikse kollekte.
daarom wil ik jullie ook nou uitnooi om alsjeblieft deel te worden van die groep mensen wat ons zo ondersteunt. En om nou jullie cellfone te vat en met Zapper of met de EFT ook so een bijdrage te maken in die kerk. Ek sal dit ook waardeer as jy terwyl jy jou foon in die hand het, sommer kan loer of jou maandelikse anker bydra nog steeds actief is en dat daai geld elke maand wel afgetrek word. As jy nog nie deel is van die mense wat ons kerk so ondersteun nie, nooi ek jou vriendelik uit om deel te word. Laai gerus 'n gereelde betaling. Die besonderhede sal op die skerm verskyn. Baie dankie vir julle tyd. Groete vanaf Ketmanshoop verby Saldanha tot in Christchurch. Totsiens. Kerk te sien, en ek maak so met die woorde van Numeri 6, soos dit vertaal is in die Bybel uit Kinders. Die Here sal vir jou sorg en jou oppas, die Here sal vriendelik met jou wees en jou vergewe, die Here sal na jou luister en dit met jou laat goed gaan. Vrede.